Het jy in die laaste tyd een of ander beproewing gehad of 'n versoeking eintlik dat jy iewers iets moes doen wat 'n kompromis sou wees? Daniël in Daniël 6 sê ons moet geen kompromie aangaan nie. En inteendeel, hierdie ou se lewe was so solid geweest dat hy voor mense en agter mense dieselfde was. Hy het nie gebuig voor 'n aardse beeld nie. Hy het verseker nie toegelaat dat die stroom hom meesleer nie. Inteendeel, toe dit warm geword het vir hom, toe bly hy kalm en hy bly rustig en hy het vrede. Want hy het 'n hoë vlak van integriteit gehad. Sy ja was sy ja, sy nee was sy nee. Daar is met hom gespot. Hy het net een swakpunt gehad en dit was sy diepe, intense verhouding wat hy met God gehad het. Mag dit die getuienis van my en jou lewe wees, dat die swakpunt wat ons het, is ons diepe verhouding met God, omdat ons 'n hoë vlak van integriteit het. Gaan lewe 'n lewe van integriteit.